Geliefdes, genade en vrede van God onze Vader en die Heere Jesus Christus deur die krachtige werking van die Heilige Gees. Amen. Ons is bezig met een reeks oor ons jaarthema van integriteit. En ons het in die eerste aanbieding het ons gekyk na God gegewe emotionele behoeftes wat enige tyd net so belangrijk is soos ons fysische behoeftes. Opgesom, a behoefte to be connected, to be accepted, to be affirmed, to be known and to be loved. En ons het gesien dat wanneer die behoeftes nie bevredig word nie, ons soms bevrediging en troos gaan soek op gebroken plekke. Ons het in een volgende boodskap gekyk na die rol van ons ma en hoe dat ons ma ons van geboorte af moet koester en moet veilig laat voel in hierdie lewe. En wanneer daar een breuk gekom het tussen ons en ons ma en daar was gebrokenheid, dat ons dan geaffekteer word in ons vermoë om liefde te ontvang, mense te vertrou om ons liefde te hê, wat ons het dit nie by ons ma gekry nie, en ook om liefde te gee vir ander mense, en dan ewe eens liefde op gebroken plekke te gaan soek. Ons het gekyk verlede week na die rol van ons paas in ons leven, hoe dat ons paas ons moet uitroep uit die veilige ruimte wat ons maas vir ons moet gee, en vir ons moet sê dat hy in ons glo, dat ons identiteit het, dat ons kan. En wanneer ons paas dit nie doen nie, wanneer daar een breuk tussen ons en ons paas is, hulle is dalk afwezig, dan is ons soos mense wat identiteitloos ronddwarrel. En waaroor ek vandag wil praat is, wat nou? Ons sit allemaal met gebrokenheid en met sonde, wat nou? En die thema waaroor ek wil praat is ontgin die ware betekenis van die kruis. Ontgin die ware betekenis van die kruis. Ek gaan kyk na die ware betekenis van die kruis en hoe dat ons dit prakties kan ontgin. Dit is die twee sake. Ek wil jou nou eers nooi om te luister na een van die sentrale gedeeltes in die skrif, juist oor die betekenis van die kruis en die ware betekenis van die kruis, namelijk Filippense 2 vers 5 tot 11. Daar sê Paulus die volgende: dieselfde gesindheid moet in julle wees wat daar ook in Christus Jesus was. Hy wat in die gestalte van God was, het sy bestaan op God gelyke wyse nie beskou as iets waaraan hy moes vasklem nie, maar hy het homself verneder deur die gestalte van 'n dienskneg of 'n slaaf aan te neem en aan mense gelyk te word. En toe hy as mens verskyn het of in die gestalte gevind van 'n mens, het hy homself verder verneder deur gehoorsaam te word tot in die dood aan die kruis. En daarom het God hom ook tot die hoogste eer verhef en vir hom 'n naam gegee wat bo elke naam is, sodat in die naam van Jesus almal wat in die hemel of op die aarde of onder die aarde is, die knie sal buig en elke tong sal bely dat Jesus die Here is tot eer van God die Vader. Dis my gebed, Jesus ons Here, dat die vrug van die magtige, liefdevolle daad aan die kruis in ons lewens prakties neerslag sal vind en dat u daardeur verheerlik sal word. Lei ons nou oor die betekenis en die toepassing van u grootste werk. Amen. Geliefdes, daar is 'n liedjie wat sê, I'll never know what it cost to see my sin upon that cross. En daarmee wil ek begin. As ons praat oor die betekenis, die ware betekenis van die kruis, dan moet ons onmiddellik erken, ons weet nie regtig waarvan ons praat nie. Wie kan dit regtig peil? Hierdie is God se grootste daad, selfs groter as die skepping waarvoor hy tot in ewigheid verheerlik word. Hierdie is die daad aan die kruisdood van Jesus, wat geweldige verlossingspotensiaal het vir die mensdom en vir die hele skepping. En eveneens wat geweldige vernietigende krag het op die Satan en sy bose magte. So kom ons probeer ontgin wat die ware betekenis is van die kruis. En ek wil die stelling maak dat ons wat nie vandag meer in 'n Grieks-Romeinse wêreld met sy baie streng klasseverskille leef nie, nie regtig die betekenis van die kruis noodwendig verstaan nie. Wanneer ons aan die betekenis van die kruis dink, wil ek vir ons vra om te dink aan 1 Korintiërs 2 vers 22 tot 23. Daar staan die Jode vra tekens en die Grieke soek wysheid. Maar ons verkondig Christus en hom as die gekruisigde. En dan word daar gesê vir die Grieke is hy dwaasheid en vir die Jode is die kruis 'n struikelblok. Kruis is dwaasheid vir die Grieke en vir die Jode is struikelblok. Die Griekse woord wat gebruik word hier vir dwaasheid is moria. Dis waar ons woord moroon vandaan kom, moronic Engels.
En dit is seker een van die beledigendste dinge wat ons vir iemand kan sê. Jy is 'n moroon, jy verstaan niks nie, jy is absoluut dwaas. En dit is hoe die Grieke oor die kruis gedink het, of in die Grieks-Romeinse wêreld, die Romeine en die Grieke, die mense van daai tyd oor die kruis gedink het. Dit was 'n wêreld met 'n hele galery, 'n pantheon van gode, van Griekse gode. En dit was absoluut moroniek, absurd, om te dink daaraan dat hierdie mense wat Christene is, hulle aanbid hulle God, wat as 'n staatsskuldig bevinde krimineel aan 'n kruis tereggestel is. Dit maak eenvoudig hoegenaamd nie sin nie. Vir die Jood maak het ook nie sin nie, want in Deuteronomium staan daar dat vervloek is elkeen wat aan 'n hout hang. So met ander woorde, kruis bring vervloeking. As ons kyk na die werklikheid van die kruisiging wat ons vandag dalk nie besef nie, dan verstaan ons ook, soos dat iemand gesê, the cross was a horrific, disgusting business, a last resort for the worst and lowest criminal, verslawe, vooral verslawe wat in opstand gekom het. Die daad van die kruis was absoluut disgusting. Mense is gegeesel voor die tyd, hulle liggame is oopgeslaan met swepe, karwatse wat verskillende punte gehad het, wat stukkies been en stukkies ystering gehad het, wat hulle oop gekloof het. Hulle is kaal uitgetrek. Die kruis self is gewoonlik gekoppel gewees aan 'n konstruksie van, byvoorbeeld in die geval van Jesus, waarskynlik drie vertikale pale wat ingeplant is en deur 'n horisontale paal verbind is. Dis 'n vaste konstruksie wat daar staan op die heuweltjie waar almal dit kan sien. En wanneer jy gekruisig word, word jou klere uitgetrek, soos hulle met Jesus ook gemaak het, en sy kleed verdeel het. En dan kry jy 'n dwarsbalk, 'n dwarshout, waarop jou hande met lang spykers deur jou polse vasgeslaan word. Daaraan daai dwarsbalk word toue vasgemaak. 'n Tou aan elke kant. Daai toue word oor die konstruksie gegooi wat daar reeds bestaan en jy word opgehys teen daai konstruksie. En dan word jou voete met 'n enkele lang spyker deur jou enkels vasgeslaan op daai houtbalk waarteen jy opgehys is. Baie keer was hierdie kruise ook nie hoog bo die grond nie, so die honde en die roofdiere het gekom en stukke vleis uit mense uitgebyt, die roofvoëls het gekom om in hulle oë uit te pik. Daar was 'n billboard van skuldigbevinding bo die gekruisigde slaaf se kop aangebring, was gewoonlik 'n slaaf gewees, wat dan gesê het wat sy skuld was, wat sy oortreding was. En so is 'n voorbeeld gemaak vir mense wat in opstand kom teen die Romeinse regering. Want hierdie kruise was op sigbare plekke, langs hoofroetes, sodat almal dit kon sien. En mense het hulle koppe weggedraai, uit, omdat het so verskrikkelijk was. En kinders se oogies toegemaak om nie te sien nie. Dit was wat die kruis was. Die kruis was 'n vloekwoord. Ek het 'n kruisie hier om my nek. Maar niemand sou in die Grieks-Romeinse wêreld in Jesus se tyd dit gewaag het om 'n kruis om sy nek te sit nie. Dis 'n woord wat slegs gebesig is deur prostituie en slawe in hierdie wêreld van klasseverskil, deur die laagste mense van die samelewing. Om vir iemand te sê mag jy aan 'n kruis hang, is 'n groter vloekwoord gewees as om vandag die K-woord en die E-woord en selfs die P-woord saam te gebruik. Die kruis was 'n absolute disgusting business, 'n vervloeking, the last resort for the worst and lowest criminals. En nou ontstaan die vraag, as dit dan die betekenis is van die kruis, hoekom het God sy seun gestuur om gekruisig te word? Luister weer na Filippense 2 en dan hoor jy die kruis. Dieselfde gesindheid moet in julle wees wat daar ook in Christus Jesus was. Hy wat in die gestalte van God was, het sy bestaan op godgelyke wyse nie beskou as iets waaraan hy moes vasklem nie, maar het homself verneder deur die gestalte letterlik van 'n slaaf aan te neem en aan mense gelyk te word. En toe hy as mens verskyn het, het hy homself verder verneder en gehoorsaam geword tot in die dood aan die kruis. Waarom het God dit gedoen? Dit maak tog nie sin nie. Kyk mooi na wat hier in Filippense staan. Hy wat in die gestalte van God was,
het sy bestaan op God gelijke wijze niet beskou als iets waaraan hij moest vastklim nie. Geliefdes, Jezus was die enigste mens wat onschuldig was. Hij was in die gestalte en is in die gestalte van God. En hij het op God gelijke wijze een gelijkheid met God, omdat hij zelf God was, bestaan. So waarom wordt hij gekruisig op die vernederende, vervloekte manier? Dit is nie een refleksie op hom nie, geliefdes. Dit is een refleksie op ons. Dit is een refleksie op jij en ek. Dit is een refleksie op die mensdom. En die mensdomse gebrokenheid, verdorvenheid, zonde. Die disgusting wereld waarin ons leef en waarvan ons self ook deel is. Kom, ek gebruik een beeld wat hier in Filippense ook is. Hier staan een beetje verder aan dat in vers 10... Zodat in die naam van Jezus allemaal wat in die hemel en op die aarde en onder die aarde is, die knie zou buig. Nou, as jy denk aan hierdie woorde, dan is daar die hemel waar verloste mense is en waar God is en waar engele is wat niet geval het nie. Dis een kategorie. En dan is daar hier die aarde met al sy gebrokenheid en zonde wat hier aangaan. En dan is daar ook onder die aarde in die destijdse denkbeelde. Dis waar Hades is, dis waar die dodenrijk is. Maar hier die dodenrijk was ook een symbool geweest van die hel. Daar is nie net hel op aarde nie, maar daar is ook hel in die geesteswereld wat voortgaan. Alsof dit deursak deur hierdie aarde in een onderwereld in. Dit is iets daarvan wat beskryf word, die verskrikkelijkheid daarvan wat beskryf word in die heel laaste verse van Jesaja, in Jesaja 66, waar daar staan, hulle sal die lyke sien van die mense wat teen my in opstand gekom het. Die wurms wat aan hulle vreet sal nie vrek nie, en die vuur wat hulle brand sal nie uitgeblis word nie. Hulle sal iets afgryseliks wees vir elkeen wat lewe. Sien, die kruis is een symbool daarvan. Die kruis is een symbool van die afgryselikheid van hierdie lewe, van die gevalle mensdom. Die kruis verkondig aan elke mens, dat daar geen mens is, wat volmaak lief het en liefde gee, wat nooit ander mislei het nie, wat nie gaan troos soek op gebroken plekken nie, wat nie ander mense al benadeel het nie. Daar is geen mens wat sy gedagtes net rein is nie. Daar is geen mens wat goed gaan lyk in die spieël van die 10 gebooie wat God sy karakter is nie. Daar is geen mens wat om nie van tyd tot tyd skuldig maak, al is jy die beste mens op aarde aan afgoderij, dat jy jou troos by iemand anders as by God gaan soek nie. Die kruis is een refleksie op die regstelsel van daardie tyd, die Grieks-Romeinse rechtstelsel, wat vandaag nog die Romeins-Hollandse rechtstelsel onderliggend aan is, wat een onskuldige man veroordeel het, dis een refleksie op die kerk, wat die Messias, God self, gekruisig is, gekruisig het. Die kruis is die duidelijkste symbool van die hel self. En wat doen ons geliefdes? Ons stap voorbij. Ons stap voorbij dit, ons vermy dit, soos wat die akelige gezicht van die mens wat gekruisig is dier die reisiger in Jezus' tyd vir my is. Ons wil dit nie vuis nie. Om onszelf nog daarmee te associeer, dis vir ons verskriklik. Maar wat sê Filippense? Filippense sê dieselfde gesindheid moet daar in ons wees wat daar ook in Christus Jezus was. Hy wat in die gestalte van God was, het sy bestaan op God gelyke wyse nie beskou as iets waaraan hy moes vastklem nie. Maar het homself verneder die gestalte van een slaaf van een diensknegt aan te neem. Hij was onskuldig. Ons is skuldig. Ons kan nie plaasvervangend voor onszelf betaal nie. Maar geliefdes, dit gaan ons niks help om niet te associëren met die kruis nie. Weg te stappen aan de andere kant toe te kijken alsof het niet op mij van toepassing is nie. Om vast te klim aan een type goddelijkheid, aan een type selfverlossing, aan een beeld wat ik van mijzelf geskep het, dat ek toch niet zo slecht is nie, gaan mij niks, absoluut niks help nie. Maar hier, geliefdes, dis die tweede punt, die ontginning van die kruis, hoe ek dit praktisch ontgin, wanneer ons eerlijk raak, wanneer ons naar die kruis toe stap en ons besef, maar is terwille van mij, Jezus het vir my Jakobse skuld persoonlijk gesterf, is terwille van mij wat daar hang, gebeur daar iets ontzagliks. In die theologie word al gepraat van penal substitution. Jezus' genoegdoening, gerechtigheid en heiligheid word myne. Daar kom vir my volkome verlossing, want hy het in my plek gedoen. Die kruis word vir my een plek van hoop. Die kruis word vir my een nieuwe begin. En het is een volledige, machtige herstel en oorwinning van my sonde en my dood.
Dink maar wat daar in Hebreërs 9 vers 13 staan, hoe volledig Jezus' offer is. Daar wordt gepraat van die oud-testamentiese offers, en dan wordt gesê, wanneer die bloed van bokken en bullen en die as van een vers op die onreines gesprinkel wordt, maakt het hulle uiterlijk rein. Hoeveel te meer zal die bloed van Christus nie ons gewete bevry van die las van dade wat tot die dood lei, zodat ons die levende God kan dienen. Hiervoor het Christus immers homself als volkome offer dier die eeuwige geest van God geoffer. En dan in Hebreërs 10 vers 10 staan daar, omdat God het so wou, is ons vir hom afgesonder, deur dat Jesus Christus sy lichaam gegee het, as een offer gegee het, eens en voor altijd. Daar kom vir my nieuwe leven, daar kom een vervanging van my skuld en sonde, met die volmaaktheid van Jesus. Dit is ongelooflijk. En dan word die kruis, geliefdes, een plek, waar ek my skuld kon bely, en daardoor, door my belydenis, sterf ek ook. Daar staan in Jakobus, en dit is hoe ons die kruis ook praktisch kan en moet implementeer, Jakobus 5 vers 16, bely julle skuld teenoor mekaar en bid vir mekaar, sodat julle gezond kan word. So wanneer ek in die ruimte van die kruis inkom met my stikkendheid, met my sonde en met my skuldbelydenis, en vooral ook in die teenwoordigheid van een medegelowige wat ek vertrouw, dan vind daar heling plaas, maar ik sterf in die proces. Ik word deel van die kruis. Ik verneder mijzelf. Ik verhef mijzelf niet meer nie. Ik klou niet vast aan iets wat vals is, een valse identiteit nie. Die martelaar vir Jesus, wat tegen Adolf Hitler opgestaan het, Dietrich Bonhoeffer, skryf die volgende baie kostelijke ding oor die kruis en oor belydenis. Hy sê, luister mooi hierna, in confession occurs the breakthrough to the cross. The root of all sin is pride. Jesus het homself verneder. Dieselfde gesindheid wat bij ons moet wees, ons moet onszelf verneder. The root of all sin is pride. And confession in the presence of a brother is the worst kind of humiliation. It hurts. It cuts a man down. It is a dreadful blow to pride. In the confession of concrete sins, the old man dies a painful, shameful death before the eyes of a brother. The cross destroys all pride. In confession, we break through to the true fellowship of the cross. The old man dies, but it is God who has conquered him. Now we share in the resurrection of Christ and in eternal life. In so geliefdes word die kruis nie net 'n plek waar ek my skuld bely nie, die kruis word een plek van koestering, een plek waar die goeie herder kom, en dit is een symbool van die Heilige Geest met sy olielappie aan my wonde raak en vir my genees, waar hy my gezond maak. Die kruis word een plek waar ek nie net, belydenis gaan nie net oor skuld en sonde en gebrokenheid nie, maar ook om vir God te vertel wat met my gebeur het, waarvan alles nie my skuld is nie. Dit word een plek waar ek niet meer met rympies bid nie, maar waar ek vir my hemelse pa kom sê, ek wil vir u, en die Here wil het so graag hoor, die story vertel oor my ma, hoe dat ek nie lief gehad, sy my nie genoegsaam lief gehad het en gekoester nie, hoe ek sukkel om net te wees, to be, liefde te ontvang en liefde te gee. Die kruis word een plek waar ek my story vir my hemelse vader kom vertel oor my aardse vader, wat my dalk nie geseën en bemagtig het nie, en veroorsaak dat ek rondvladder. Die kruis word een plek waar ek vir God kom sê, hierdie is die gebroken maniere waarop ek myself probeer dokter het. Het word een plek waar ek aanvaar word, gekoester word, deur God wat my lief het. En as ons dit nie verstaan nie, geliefdes, dan help het nie ons, as ons nie verstaan, I'll never know what it costs to see my sin upon that cross nie, en al liekie wat ons ken is, God is liefde, juig ons harte, verstaan ons nie werkelijk Godse liefde en die kruis nie. Die kruis is so 'n krachtige symbool. Kom, ek gebruik dit grafies, metafories, wanneer ek kom met my skuld in hierdie ruimte in van die kruis, dan sit ek dit by die verticale punt van die kruis neer. Dis al wat ek kan doen. Ek kom met my belydenis en sê, Here, hier is my staf, hier is wat het is. En wat Jesus doen is, hy neem hierdie kruis teen hierdie verticale deel van die kruis op, en hy neem dit na die horizontale dwarsbalk, waar my naam in sy handpalms gegraveer is, waar die spykers deur sy hande gekap is,
en hy verwyder dit so ver as wat die ooste van die weste is, en ek word rein by die kruis. Ek hoor ek is Godse geliefde kind. Hy vul my hart met sy diepste wese, met sy gees. Die Vader sit sy arms om my. Ek ontvang koestering, ek hoor, ek het jou by die naam geroep, jy is myne. En meer nog, wanneer ons hierdie nederige gesindheid het, en naar die kruis toe gaan, dan laat God ons niet net sterf saam met Jesus. Nee, hy wek ons ook op saam met Jesus. Het jy gehoor wat staan hier in Filippense 2 vers 9, van vers 9 af? Daarom, omdat Jesus dit gedoen het, het God hom tot die hoogste eer verhef en vir hom een naam gegee wat bo elke naam is, zodat in die naam, in die wese van Jesus, elke knie sal buig, ook hulle in die onderwereld. Elke knie sal buig en elke tong sal bely dat Jesus die Here is tot lof en heerlijkheid van die Vader. Wanneer ek by die kruis kom en het voel vir my as gevolg van my sonde en gebrokenheid, ek wil wegsink in die aarde, ek hoort en ek herken, ek hoort in die onderwereld, ek verdien die hel, dan kom God en hy verhoog my, laat my opstaan saam met Jesus. In Efesiërs 2 vers 6 en 7 staan daar, ja, in Christus Jesus het hy ons saam met hom opgewek en saam met hom, luister hierna, saam met hom 'n plek in die hemel gegee, sodat God ook in die tye wat kom sou laat sien hoe geweldig groot sy genade is deur die goedheid wat hy in Christus Jesus aan ons bewys het. Die krag van God is onberekenbaar groot in sy genade en hy wek ons op saam met Jesus, zodat daar een nieuwe boorkie bo my kop is. En wat mensen mij ook al toevoeg, mijn hemelse Vader skryf iets anders bo my kop. Ek is een verloste, geliefde kind van hom, en ek kan telkens naar die kruis te kom. Hierdie is nie net eenmalig nie. So geliefde, ek wil jou nooi, as jy nog nooit naar die kruis te gekom het nie, as jy jouself verskat, as jy nie besef dat jy deel is van een verlore wereld en self ook verlore is nie, kom nou in hierdie ruimte en God wil jou daar koester. Hy wil nie net vir jou penal substitution gee nie. Hy wil nie net vir jou verlossing gee nie. Hy wil jou daar koester, hy wil met die hele nieuwe lewe saam met jou begin. En dan moet jy telkens, en ons sal nodig hê om telkens terug te gaan naar die kruis toe, sal God ons daar koester. Gaan dink aan die vorige drie boodskappe, gaan neem biddend een stukkie papier en een pen en skryf dit neer, maak dalk 'n afspraak met 'n vriend of 'n vriendin wat 'n gelowige is, wat jy kan vertrou, wat dinge vertroulik sal hanteer, en stap in die teenwoordigheid ook van 'n medegelowige in die ruimte van die kruis in, en die Here sal jou herstel. Ons loof en ons prys U Here, dat ons nie slagoffers is nie, maar dat ons naar die voet van die kruis te kom en hier gekoester kan worden, verlossing kan ontvang, saam met U opgewek word en 'n plek in die hemel het. Ja, geliefdes, en nou verstaan jy en ek dalk die groetseën waarmee die Here ons wegstuur ook 'n bietjie beter. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die innige gemeenskap met die Heilige Gees is en bly met jou. I'll never know what it cost to see my sin upon that cross. Maar ek is verlos en vrygespreek vanweë God se genade en liefde. Amen.